Goeiemôre geliefdes. Vanmôre staan ons vir die laaste keer stil by Lukas 8. Dis 'n bekende gedeelte waar Jesus die storm stil maak en ons lees ter wille van die tyd weer eens net vers 25 saam. En hy sê vir hulle: "Waar is julle geloof?" Maar hulle was bang en verwonderd en het vir mekaar gesê: "Wie is hy tog dat hy selfs die winde en die water gebied en hulle hom gehoorsaam is?" Dit is die woord van die Here. Salig is die wat dit hoor. Geliefdes, die afgelope paar jaar kry Suid-Afrika vreemde natuurverskynsels. So was daar selfs vanjaar 'n klein tornado in Pretoria gewees. Tydens sulke natuurverskynsels voel mense dikwels uitgelewer aan die magte van die natuur. Mense sê die natuur is onvoorspelbaar, selfs wreed. Maar as gelowiges weet ons, die skepping behoort aan Jesus. Hy is die een deur wie en vir wie alles geskep is. Wanneer ons hom leer ken as die skepingsmagtige, besef ons dat niks buite sy beheer is nie, selfs nie die storms in ons eie lewe nie. Dit is hierdie geloof, nie net in sy krag nie, maar in sy hande wat ons vorm en vashou, wat ons staande hou in tye van aanvegtinge. Geliefdes, Jesus is nie net die evangelie en vol van majesteit nie, maar hy is ook self skepingsmagtig. Die natuur luister slegs na sy skepper. Met dit in die agterkop vra ons saam met die disippels: wie is Jesus? Hy bestraf die wind en die water en dit is hom gehoorsaam. Nou in die Ou Testament sien ons reeds hoe God die natuur het en gebied. Alleen God het die mag en die gesag om die natuur te het en gebied. Dink maar aan tekste soos Psalm 106 vers 7 tot 10. Ons vaders in Egipte het nie ag gegee op die wonders. Hulle het nie gedink aan die menigte van die goedertierenheid nie, maar was wederstrewig by die see, by die Skelfsee. Maar hy het hulle verlos om sy naam ontwil, om sy mag bekend te maak. En hy het die Skelfsee gedreig, sodat dit opgedroog het en hulle deur die watervloed laat gaan, soos deur 'n woestyn. En hy het hulle verlos uit die hand van die hater en hulle bevry uit die hand van die vyand. Deur Lukas leer die Gees ons dat wanneer Jesus die see bestraf en dit hom gehoorsaam, hy self as God geopenbaar word. Want die skepping gehoorsaam alleen sy skepper. Wanneer dit Jesus dan gehoorsaam, toon dit jou wie hy is. Nou, in Hebreërs 1 vers 2 word dit bevestig. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het, tot die vaders, deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Jesus is die skepingsmagtig. Dit beteken dat dieselfde Jesus wat ons aan die kruis verlos het, wat ons deur elke lewensstorm tot geloof in hom roep, skepper God is. Hierdie troos is seker. Dieselfde hande wat aan die kruis deurboor is vir ons sondes, hou ook die skepping in stand en beskerm ons teen alles wat ons bedreig. Deur die Gees is hy by ons in daardie tornado, langs daardie veldbrand, te midde van die oorstromings, in die droogtes en selfs in 'n motor wat rol. Hy los ons nooit alleen nie. Hy is altyd saam met ons, ook in die aanvegtinge van die lewe. Daarom hoef ons nie te vrees nie. Die Here van die heelal los ons nie. Hy gaan deur sy Gees saam met ons deur daardie beproewing en gee ons krag om dit te oorkom. Amen. Kom ons bid dan nou saam. Onse Vader wat in die hemel is, Here, ons wil U loof en prys vir dit wat U in Christus vir ons gedoen het. U stuur U eie Seun om mens te word. God self word mens. Here, dankie vir
daardie troos wat U daardeur vir ons kom bied. Dieselfde hande wat aan die kruis deurboor is vir ons sondes. Deurboor is vir ons sondes. Hou ook die skepping in stand en beskerm ons teen alles wat ons bedreig. Dankie daarvoor. Dit beteken ook dat U in beheer is van al ons swaar kry. En dit is nie iets wat te groot is vir U. Dankie daarvoor, Heer. Ons bid dit in Christus naam alleen. Amen.